Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Jy weet het seker nou al ons kyk na die 40 dae tussen die opstanding van Jesus in die hemelvaart en net wat kan ons leer uit al Jesus se verskynings aan sy disippels. Ons kyk na die Emmausgangers wat geloop het na die dorpie toe en hoe hulle verblind is en hoe hulle redeneer asof Jesus nie by hulle is nie. Kom ons kyk die volgende gedeelte. Hulle sê: "Ons het bly hoop dat het hy is wat Israel gaan verlos. Maar het is ook al die derde dag van dat al hierdie dinge gebeur het." Nou hier is groot woorde, hier is die hoop in, né? En hier is die vraag, wat is my en jou hoop? En sonder om supergeestelik of enigiets te wees, kom ons wees eerlik, ons hoop is aards. En dis wat hierdie manne sê. Ons hoop was dat Jesus sal kom en Israel sal kom verlos. Nou, dis vandag 2000 jaar later en Israel is nog steeds in die nuus. Jerusalem sal platgevee en weer opgebou en weer platgevee en weer opgebou. Ek was al 'n paar keer daar. Ek het hulle geskiedenis al intens deurgegaan die laaste 2000 jaar. En nou is Israel, die Hebreër, is weer in bewind. En hier is die stryd al 2000 jaar terug. Ons het gehoop. Hier is iemand wat ons sal kom verlos. En hulle sien nie raak die groter verlossing. En dis my en jou probleem. Ek en jy sien aards. Ons soek nou die werk, ons soek nou die genesing, ons soek nou die nuwe huwelik, ons soek nou 'n land wat verander, ons soek nou goed en daardeur mis ons Jesus. Jesus sê ek kan alles nou verander, maar dit is tydelik. Ek werk aan ewigheidswaarde. En kom ons sluit af daarmee. Het jy geweet jy gaan langer in die hemel wees as wat jy op aarde is? Jy gaan langer met 'n gesonde liggaam of 'n gesonde wese in die hemel wees. Jy gaan langer gelukkig wees as wat jy ongelukkig is. Jy gaan langer volmaak wees as wat jy vol swakhede is. Jy gaan langer heilig wees as wat jy sonde het. Jy gaan vir ewig by hom wees. En dis wat hy sê, dis my werk. En jammer as jy vir tydelik, vir 20, 30, 80, 90 jaar, deur 'n kort stukkie pyn gaan wat jou geloof toets. Glo in ewigheid. In my wese, in my krag en my liefde en beïnvloed ander met daai geloof om ook te glo in ewigheid. So hier is my en jou uitdaging. Waar lê jou hoop? In wie hoop jy? In wat hoop jy? En hoe tydelik is jou hoop? Kom ons maak seker ons ewigheid is reg. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U ons ewige hoop is. En ja, ons bely. Ons hoop is so tydelik. Here, ons kyk vas na die einde van die maand. Ons kyk vas na hongerte, ons kyk vas na armoede, ons kyk vas in siekte. Here, en dis so menslik, ons kan nie anders nie. Dis die tydelike pyne waarmee ons sit. En ja, U doen wonderwerke in die tydelike, maar U is eintlik die hoop van die ewige. En Here, daarom kom ons en al wat ons vra is, gee ons daai krag, dat ons eers ons ewige hoop uitsorteer en dan met daai ewige hoop tydelike probleme sal aanspreek. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir hierdie versterking. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.